Welkom bij de Club Kouwers Potgooi. Ons het altijd 4 uur voor een vlug opgehou om ons kaartjes op ons webwerf te verkoop. En dus, op die stadium was het maar als gevolg van beperkingen op ons stelsel. En toe daarna het ons het nooit verander nie, want weer eens, een van die aannames van, ja maar wie boek een kaartje 4 uur voor een vlug? En ons het dit nou, onlangs het ons bijvoorbeeld die reel weggevat, wat jy tot 1 uur voor die vlug kan boek. En dit het een geweldige verskil gemaakt. Ons het groot bedrag geld additionele kaartjes verkoop, bijvoorbeeld in een maandse tyd, net met die klein verandering. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels, ten einde die beste praktische bezigheids- en levensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. Wat een heerlijke gesprek met die CEO van een lugredery in Suid-Afrika. Nou die aldag dat die man een geleentheid krijg om een beetje meer in diepte inlichting van die lugredery te krijgen. In ieder geval Elmar Conradi, wat die CEO is van SAF Air. Hulle is natuurlijk een van die, soos hulle sê, die budget travel lugrederye. Fascinerende gesprek natuurlijk ook, hoe die lugreder hulle self, ek wil amper sê, herdefinieer en hoe hulle te werk gaan. En in baie opsigte, internet, maatskapie is aan die een kant, wat toevallig mense vlieg aan die ander kant. So, lang gesprek gewees, vir my belangrike inligting waar uitgekom het, wou weer eens nie inligting uitsny nie, so ons het die onderhoud in 2 verdeel. So hiermee deel 1 van my onderhoud met Elmar Conradi, CEO van SAF Air. Hallo klipkouers, ek is Elmar Conradi, CEO van SAF Air en meer bekend in Suid-Afrika as Fly SAF Air, die nietste laagkoste lugredery in Suid-Afrika. En ek sien uit daarna met julle te gesels. Elmar, welkom. Baie dankie, Jock. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself. Jock, ja, ek bly tans hier so in Centurion in Pretoria. Eindelijk my baie onlangs in toe getrek, so ek kan my nou officieel een Pretoriaaner noem. Jy het geëmigreer Pretoria toe. Ek het geëmigreer Pretoria toe, tot die weer is anders in Pretoria. Ek is nog nie seker of ek gaan skuif van my span die cheetahs nie, maar ek bly nou in Pretoria. Groot geword in die Vrystaat, klein dorpie Oudenaarsrus. Gewoonlik as iets gebeur het daar so op die nuus, dan het die nuus altyd gesê, ja, iets het gebeur tussen Ellen Reach en Welkom. Getrouwd met mevrou Nicolette en het 3 kinders, 2 seuns en 'n dogter. Het by Koffsies geswat as geoktrooierde rekenmeester. En toe direk na Waarsity het ek Johannesburg toe getrek en begin werk by daai tyd was het nog Coopers en Leibrand. En toe later, toe hulle toe nou saamgesmelt het met Pricewaterhouse PwC. En daarna vir so 3 jaar gewerk by Macquarie Bank in Suid-Afrika, het hulle een project van een financieringspan gehad, so wat hoofsaaklik gewerk het, soos op die tolpaaie en toevallig ook EXA, wat ek ook baie mee werk vandag. En toe so in 2005, amper 12 jaar terug, het ek by SAF Air begin werk as die finansiële direkteur. Sjo, hoor jy Elmar, net voor ons nou ernstig raak hier so, nee. So daar is 'n belangrike man wat uit Oudenaarsrus uitkom. Behalwe jy nou. Ek ken Janie de Beer. Dis hy. So net vir die klipkouers daar buiten, dis waar Janie de Beer en Elmar was in dieselfde skool gewees. So Oudenaarsrus het sy ek wil sê sy goud wat hy nie net uit die grond uitkom wat hy produseer nie. Hoor jy Elmar, vertel ons 'n bietjie meer en gee ons 'n opsomming van die tipe besigheid en industrie. Ok, so soos ek sê, meeste mense sal ons nou ken as Fly SAF Air in Suid-Afrika. So die Fly SAF Air gedeelte van ons besigheid is 'n laagkoste lugredery. Ons vlieg op hierdie stadium na 7 bestemmings in Suid-Afrika en 11 routes. En dit gee ons so 12% van die mark. Die 7 bestemmings is basies al die groot lughawens in Suid-Afrika, behalwe Bloemfontein, soos wat my
familie my graag sal wil uitwys. En dit is die groot rede maar daarvoor is omdat ons met groot vliegtuie vlieg. Ons vliegtuie se kapasiteit begin op met 165 sitplekke en dit gaan op na 189 sitplekke toe. So jy weet dis hoekom dit maar meestal tussen die groot stede is, want ons het die passasiers nodig, ons het die volumes nodig. En dan die ander gedeelte van ons besigheid is die meer, ons noem dit nou maar ons legacy gedeelte of die traditionele gedeelte van ons besigheid, is waar ons, dis maar meestal humanitarian aid type van werk wat ons doen vir mense soos United Nations, World Food Program, Red Cross, sulke type van goed. Ons het 6 Hercules vliegtuie, baie Suid-Afrikaners sal hulle ken as Flossies, wat met hulle in die army gevlieg het. Ons het 6 van hulle, maar dis die kommersiële weergawe van hulle, nie die weermag weergawe daarvan nie. En ons doen goed soos jy weet vir die Red Cross en vir die World Food Program, doen ons wat ons noem food drops, waar ons het omtrent 18 ton se kos agter in die vliegtuig en dan plekke waar hulle nie kan uitkom nie, dan gooi ons die kos agter uit die vliegtuig uit vir die mense op 'n mooi wit kruis wat daar geteken is op die grond. Met 'n parachute natuurlik. Ja, dit hang af, daar's verskillende weergawes daarvan. Maar ons vlieg so laag met die vliegtuig dat dit nie nodig is nie. Pragtig. Ja, so en dan is hulle maar net in baie sterk gooiingsakke en is bitter vinnig. Hy het twee rye kos basies en elke rye kos is so 9 ton en daai 9 ton val uit die vliegtuig uit in omtrent 2 sekondes. Ja. So jy weet as jy gooi nie regtig mis nie, want dis binne 2 sekondes is dit uit die vliegtuig uit en waar jy wou gehad het dit moet wees. En soos ek sê, ons vlieg baie naby aan die grond wanneer ons dit uitgooi. So dis waar ons basies begin het en ons was al in alles gewees in die besigheid. Ons het al instandhoudingswerk gedoen. Ons het eintlik hoe die hele ding ontstaan het, is ons het altyd gevlieg vir meeste van die ander lugrederye in Suid-Afrika. Toe Kulula begin vlieg het, was ons eintlik die eerste vliegtuie wat hulle gevlieg het ons vir hulle gevlieg en namens hulle gevlieg. En ons het al vir elkeen van die ander lugrederye in Suid-Afrika gevlieg en toe die laaste een was eintlik One Time geweest. En dis toe nou waar die hele ding toe nou maar ontstaan het, na One Time ondergegaan het ons gesê, jy's maar hier's nou 'n groot leemte in die mark. En met ons nie maar daarna kyk nie. En julle is ek reg kan onthou, Elmar, was het julle nie vir British Airways? Het dames hulle gevlieg 'n paar jaar gelede? Ja. Praat ek nou nonsens? Nee, dis reg, want kyk, maar dis nou British Airways wat gevlieg word deur Comair. Comair het die twee brands, hulle Kulula en British Airways. En op daai stadium, ons het op 'n stadium met ons amper meeste van hulle vliegtuie onderhou, so ons het die instandhoudingswerk gedoen op hulle, en ons het van hulle vliegtuie vir hulle gevlieg. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig, sodat julle die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwaai waardeer, dankie. Sê gou vir my, jy het nou interessante ding, jy het gepraat van 165 sitplekke en ons het gepraat van Bloemfontein en natuurlik, nee, hierdie is volume, alles gaan oor volume. So wat is daai, is daar minimum hoeveelheid passasiers? Ek bedoel, waar is daai afsnypunt, soos nou kom ons praat van Bloemfontein, waar is daai afsnypunt wat sê, luister, ons gaan nie meer as 100 of X hierso in hierdie vliegtuig kry in 'n dag nie, dis nie moeite werd nie. Ja, so jy weet, ons probeer ons doelwit is so 80% vol te maak. Natuurlik wil jy dan hê dat soos jy weet sekere tye soos vakansietye of oor naweke moet hy 100% vol wees. Maar ons probeer op gemiddeld 80% van ons vliegtuig vol maak. En dan natuurlik jy weet is dit help nie meer baie plekke help dit nie jy vlieg net een keer 'n dag soontoe nie. So jy weet, nou moet jy begin dink, okay, maar as ek twee keer 'n dag soontoe vlieg, gaan beteken dis 320 mense 'n dag wat soontoe moet vlieg. Jy weet, is daar genoeg mense wat, jy weet, is daar 300 mense wat elke dag soontoe wil vlieg? Ek sien. Sien.
Sê vir my die ons het vlugtig gesels voor ons nou begin het is oor hierdie supercommuters, so die manne wat nou uit in George gaan bly in Kaap en hulle vlieg op Johannesburg toe en so aan. Jy het genoem dat party van hierdie ouens bespreek wat 64 vlugte vooruit Vrydag Elke in Vrydag en Sondag. Sondag uit, so Jy kan hulle herken aan hulle besprekingspatroon, kan jy sien hulle is commuter, ja. En wat is daai oor die jare? Ek bedoel wat verteenwoordig dit as 'n persentasie van julle besigheid? Is dit 'n groot gedeelte of wat hoe lyk daai 80% wat die vliegtyg volmaak op hierdie stadium? Nee, daai gedeelte is nie baie groot nie. Ek sal sê dis minder as 2% van jou kliënte. Meeste van jou kliënte is maar nog steeds die mense wat een keer 'n jaar of twee keer 'n jaar vlieg. En dan is daar, jy weet, die een deel van die mark waar ons nog baie sukkel om in te breek op is die korporatiewe wêreld. Jy weet, ons vlieg eintlik maar nog net so bietjie meer as 2 jaar, ons vlieg so 2,5 jaar nou kommersieel. En die korporatiewe wêreld is maar moeilik om by in te kom. Hulle almal het kontrakte met SAA en British Airways en daai tipe van ouens en die ouens kry Voyager miles en Avios en daai tipe van punte. So dis baie moeilik om in daai mark in te breek. So ons mark is maar meestal die leisure mark soos wat ons dit sê, soos die ouens wat maar met vakansie gaan. Sien. Sê vir my, en is julle reg Suid-Afrikaans? Ek wil is nou ek wil nie op die spot sit nie, maar ek dink nou aan British Airways wat nou natuurlik Brits is. Wat is SAFair? Is julle Suid-Afrikaanse maatskappy? Ja, ons is heeltemal 'n Suid-Afrikaanse maatskappy. Ons bestaan al actually 52 jaar hierdie jaar. Ja. So ja, nee, ons is heeltemal 'n Suid-Afrikaanse maatskappy. Ons het 25% van ons aandelehouding wat deur oorseese beleggers besit word, maar ons is heeltemal 'n Suid-Afrikaanse maatskappy. Ja, ek moet sê hulle met daai kaartjie hard speel. Hulle moet die Suid-Afrikaners en die Suid-Afrikaners ondersteun. Ja, presies. Sê vir my, wat maak die besigheid anders as julle kompetisie? Ek bedoel jy het nou Kalula genoem. So kom ons, wie is daai kompetisie heidaglik en wat maak julle anders? Hoe posisioneer julle jouself? Ja, so ons grootste kompetisie is Makalula en Mango omdat ons al drie brand as low cost airlines of laagkoste lugrederye en jy weet ons kompeteer erg met mekaar op prys. Maar ons kompeteer eintlik maar met almal. Ek bedoel jy weet ons onderskei nie wie se ons kompetisie nie. Jy weet ons probeer dieselfde passasier wat op 'n British Airways of 'n SAA vlug sal vlieg. Jy weet ons probeer hulle ook lok na ons toe. Maar dit is moeilik want jy weet lugrederye het maar so 'n bietjie van 'n kommoditeit geword. Almal vlieg dieselfde vliegtye, almal se seats is maar min of meer dieselfde. Almal het min of meer dieselfde tye na die bestemmings toe. So dit raak verskriklik moeilik om jouself te onderskei. Maar ons het op 'n paar goed natuurlik prys het ons onsself onderskei in die mark deur ons is die eerste lugredery in Suid-Afrika wat ons pryse heeltemal ontbondel het. Nou julle die ouens in Europa sal nou presies weet waarvan mens praat want dit is byvoorbeeld jy betaal vir jou tas, jy kry nie jou tas deel van die kaartjieprys nie. En jy moet betaal vir enige al die ander goederes, jy weet jy kry niks gratis verniet by nie. So die kaartjie is verskriklik goedkoop, maar jy moet betaal vir jou tas, jy moet betaal as jy jou sitplek wil hê. Natuurlik hoef jy niks van daai goed te vat nie. So jy kan baie goedkoop vlieg. En aanvanklik het dit ons nogals baie jy weet, ons het baie grief gekry daaroor. Veral van die publiek af in Suid-Afrika. Ek dink die publiek in Suid-Afrika is nogals baie bederf oor wat die lugrederye vir hulle gebied het en gegee het. Maar ek moet sê dit het baie gou verander. Dit het baie gou hierdie publiek agtergekom, maar hierdie werk eintlik vir hulle. Jy weet, want as jy vir 'n besigheid vlieg, het jy nie altyd 'n pas by jou nie. En as jy met jou familie vlieg, hoef jy nie vir elkeen 'n pas te vat nie. So jy kom eintlik gou agter, maar hierdie is nie eintlik so erg nie. So jy weet ons sien maar omtrent net 40% van ons passasiers op hierdie stadium vat tasse. En dan die ander ding wat ons reg aan die begin gesê het wat ons gaan op fokus is om 'n verskriklike operasionele effektiewe besigheid te hê. Ons gaan fokus om byvoorbeeld om te probeer stiptelik wees en op tyd te wees.
Wat bietjie anders as jy weet meeste laagkoste ligrederye is dit nie regtig hulle fokus nie want daar's partykeers koste implikasies om jou stiptelikheid so te dryf. Maar ons het besluit dis iets wat vir ons nie ons gaan nie daar 'n kompromie daarop aangaan nie. Ons wil probeer stiptelik wees en laas jaar was ons net so onder 96% van ons vlugte was op tyd. Nou dit klink sleg, maar as jy dit vergelyk byvoorbeeld met die kompetisie, as jy begin sê eenheid elke hoeveel vlugte was vertraag gewees, dan was ons kompetisie omtrent eenheid elke 7 of 8 vlugte het hulle vertraging gehad, terwyl ons het omtrent eenheid elke 23 vlugte was vertraag gewees. Dis nogals 'n groot verskil. Dit was fantasties. Ek bedoel en ja. dit kyk, dis 'n ding natuurlik wat vir my persoonlik baie grief veroorsaak, jy weet, is daai stiptelikheid. So, maar natuurlik verduidelik 'n bietjie vir die klipkouers. Ek is baie nuuskierig ook. Wat se impak het die lughawe op jou stiptelikheid? Want ek bedoel op die einde van die dag is daai, ons praat nou van die tas wat nou ingecheck word, nê. Nee, as iets daar verkeerd gaan of die passasier is nie aan boord nie en sy tas is wat ook al, nê. Nee, dit is goed wat uit julle hande uit is, nê. Nee, so hoeveel beheer het julle oor daai hele proses regtig? Jong, daar's verskriklik baie goed wat 'n mens daar kan beïnvloed en die manier hoe ons sorg dat ons stiptelikheid byhou is ons baie streng oor party van ons reëls. Soos byvoorbeeld, jy weet ons is baie streng daaroor dat ons vlugte vir die incheck tye 40 minute voor die vlug sluit ons dit af sodat ons genoeg tyd het om passasiers te soek wat nie opgedaag het nie, passasier, jy weet, bags af te haal van die vliegtuig af. Maar meer belangrik, die rede hoekom ligrederye die check-in counters toemaak is sodat jy die en nou ek's jammer oor al die Engelse terme, maar my lewe is maar Engels. Reg. Ek wou sê daai is die Afrikaanse term is. is ons met die weight and balance van die vliegtuig nog doen? So jy weet as jy die vliegtuig te laat toemaak en jy weet nie hoeveel tasse en hoeveel passasiers het jy nie, dan kan dit 'n vertraging veroorsaak. Dan die volgende ding is dan moet daai mense nog deur sekuriteit gaan. Eers en sekuriteit is baie keer die grootste probleem by die lughawens, want jy vat omtrent die langste om daardeur te kom. So as jy nou nog daar vertraag word dan moet jy nou nog by die hek kom. Maar dan meeste van die tyd as jy eers deur sekuriteit is, dan is die lughawe gedeelte wat jou kan vertraag verby. Dan kan jy amper half ontspan en sê ek is nou okay. Die volgende ding wat jou ou dan gewoonlik vertraag is of weer. So ons kan nie opstyg nie want daar's slegte weer op die bestemming of jy weet selfs slegte weer waar jy van af jy vertrek. En dan natuurlik die air traffic controllers. Jy weet as daar slegte weer vroeër in die dag was en hulle moet nou probeer opvang met al die ouens wat vroeër in die dag vertraag was, dan jy weet en daar's 50 vliegtuie in 'n uur wat probeer land, dan kan jy dalk nie noodwendig jou vertrek tyd kry wat jy veronderstel is om te kry nie. So almal het geskeduleerde tye, maar dit is baie vloed deur die dag waar die air traffic controllers kyk gebaseer op die weer, waar die vliegtuie is, wanneer jy kan vertrek. So daar's verskriklik baie logistiek agter 'n vlug betyds laat vertrek. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.